Ons fokus bietjie op die klassieke musiekkunste van Aardklop vanmôre saam met Franco Prinsloo. Goeiemôre Franco. Môre Suan, baie lekker om hier te wees. Lekker om met jou te gesels. Nou Splinter Ster is een van die produksies waarby jy betrokke is en dis 'n interessante beskrywing, gemengde installasie, media, teater, het ek dit nou reg? Dit is korrek. Wat behels dit? Wel, Splinter Ster is 'n samewerking tussen 'n klomp kunstenaars. Eerstens die wonderlike poësie en skryfwerk van Kobus Kotse. Kobus woon in Korea en hy het spesiaal vir Aardklop gekom na Suid-Afrika om hierdie samewerking te doen tussen kunstenaars. Ek het musiek gekomponeer, gedigte getoonset wat Kobus geskryf het. Johan Jack Smith het gedigte en ook ander teks geskryf. Die bekende Jaco Mans is in die vertoning. Nou, hierdie idee van gemengde media teater is baie opwindend, want ons steun baie grootliks op die visuele elemente. Pieter Lombard het wonderlike kortfilms gemaak wat gewys gaan word. So ons speel hierdie produksie aan 'n klein gehoor, maksimum 30, en daar's nogals 'n redelike klomp van die vertonings van Splinter Ster. En dit is die sintuie word aangeraak in hierdie produksie, dat daar visuele elemente is, daar's films wat geprojekteer word, daar's selfs baie interessante hologramprojeksies, so ek dink dis iets waarna mense kan uitsien. 'N baie interessante produksie. Nou, jy het nog 'n buitelander en dit is die baie bekende sopraan en harpspeler van Hong Kong wat spesiaal invlieg na Suid-Afrika toe vir die produksie van In Between, When China and Africa Meet. En die vertonings is uitverkoop in Singapore en in Hong Kong het ek gesien. So, vertel daarvan. Wel, In Between is 'n wonderlike uitruil tussen twee kulture. Ons noem dit In Between Till Africa and China Meet, want ek, kollega Pieter Besuidnout, het musiek gekomponeer spesiaal vir Jessica Hung en Judy Ho van Hong Kong. En ons het toe die musiek in die buiteland gaan uitvoer in Hong Kong en Singapore en dit was 'n reuse sukses. So alles splinternuut gekomponeerde musiek met hierdie twee fantastiese internasionale sterre. En ek moet sê, ek sien verskriklik uit om hulle te ontvang in Suid-Afrika. En dan kleinkuns is weer heeltemal iets anders. Vertel daarvan. Kleinkuns kunslied is iets waar ek ook baie opgewonde oor is, want ons bring 'n ou idee en 'n nuwe idee bymekaar. Kleinkuns kunslied het ek nuwe kunslied gekomponeer, nuwe kleinkuns en kunslied en wonderlike gedigte van Bruiten Breitenbach, gedigte van W.E.G. Lou, vier baie beroemde opera sterre van Pretoria neem deel aan die produksie, Linet van der Merwe, Deidre Blighnout, Chris Mostert en Dani Verster. En ons begin ver in die verlede met die liedere wat almal ken en liefhet, ou Afrikaanse kunslied, en dan wys ons ook wat nuut gekomponeer is in hierdie genre. So ek dink dis 'n baie lekker produksie om te kyk omdat dit hierdie twee wêrelde, die bekende en dan die nuwe by mekaar bring. My regisseur is baie beïndruk met hierdie produksie. Ek dink hy gaan dit kom bywoon. En dan ons sien vreeslik uit na Aardklop. Dis Maandag die 2de skop dit af met die kunstsafari en dis lekker terug by die Bilt. Wat moet feesgangers nog weet? Hierdie jaar is die feesterrein weer op die Bilt en dit is slegs R20 ingang. Ek dink wat baie billik is en daar is altyd 'n wonderlike feestelike atmosfeer. Mens kan 'n roosterkoek eet, jy kan 'n kudu burger inneem. Kaartjies is beskikbaar en dis die belangrikste. Dit is 'n kunstefees, so ons moet die kunste ondersteun. Kaartjies is beskikbaar by CompuTicket en daar is 'n ongelooflike verskeidenheid van produksies by vanjaarsfees. Van klassieke musiek, wonderlike teater, komedie en ja, ons sien uit en laat die mense kom die kunste ondersteun. Ons sien ook uit om jou te ondersteun. Baie dankie, Franco. Baie dankie, Suan. Kry nou jou kaartjies by CompuTicket en gaan na aardklop.co.za vir meer.